Is daar 'n logiese verduideliking hoekom mense sokkies aantrek by plakkies? Kom, dit was, skus, ek gaan nie my meer verloor nie, maar 'n plakkie is dan nou 'n oop skoen. Kom, sê dit saam met my. 'N plakkie is 'n oop skoen. Koop vir jou tekkies. Ek is nie 'n goeie mensie, maar ek sal vir jou tekkies koop. Ek sal vir jou 'n fondsinsameling reël. Ek sal vir jou 'n volk, ek sal vir jou 'n gebedsketting stig op WhatsApp as dit is wat dit kos om jou te laat sin maak. Kies net een. Kies een. As jy 'n plakkie aantrek, dan het jy mos nou gekies om jou voet lig te gee. Of is ek nou die dom een? Jy is welkom om te sê jy is stupid. Het jy mediese redes daar? Want dan is ek, het jy voetvoetjie. What the fuck is jou rede? Comment. Stuur vir my 'n e-pos. Ek wil graag verstaan. Tot sins